Ek sal vir hom 'n hulp maak wat by hom pas. Nou die woord mens wat hier gebruik word is eintlik 'n meervoudige woord. Maar dit beteken hier die mens, dis die persoon van Adam. OK. Nou sê die woord, toe het God in die 21ste vers 'n diepe slaap op die mens, dis bedoelende Adam, laat val. En terwyl hy slaap, het hy een van sy ribbebene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak. En die Here God bou die rib wat hy van die mens geneem het tot 'n vrou en bring haar na die mens, bedoelende na die man. Toe sê die mens, dit is nou eintlik been van my gebeente en vlees van my vlees. Sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. En dan die kernvers daarso: daarom sal die man sy vader en moeder verlaat en sy vrou aankleef en hulle sal een vlees wees. So, julle twee word nou hier vandaan met mekaar geassosieer. Praat die mense van Gustav Klute hier vandaan, hè, of hierna, dan praat hulle ook van Annelina Klute, hè. Hierdie stap wat julle neem is net vir julle en die Here bedoel. Die Bybel sê twee is beter as een, maar 'n driedubbele lyn kan nie gebreek word nie. So julle twee kies dit om hierdie onbekende toekoms saam met mekaar in te vaar, maar met die ondersteuning en met die teenwoordigheid van die Here aan julle kant, of eintlik in die middel van julle. So dis die drie dinge wat ek kan sê wat uitstaan in hierdie skrif. En dan wil ek net vinnig, maar vinnig sewe dinge aan julle voorhou vir 'n vreugdevolle huwelik. Sewe dinge aan julle voorhou vir 'n vreugdevolle huwelik. Ek wil nie baie daaroor uitbrei nie. Nommer 1 is kommunikeer in liefde. Die liefde is lankmoedig en vriendelik, né? 'n Ander vertaling stel dit so: die liefde is geduldig en die liefde is vriendelik. Ja. So wees versigtig in u gesprekke om altyd deur die waarheid, maar in liefde te praat. Hier's iets vir ons manne. Met ons vinnige lewenstempo mag manne en vroue dalk in verskillende rigtings gaan en skaars tyd het om met mekaar te praat. OK. Daar's ook al studies wat bewys het dat baie egpare gemiddeld minder as 20 minute per week in gesprek met mekaar verkeer. Maar dit is nie veronderstel om so te wees nie. Hoe minder ons met mekaar praat, hoe groter is die kans en die geleentheid dat ons kan stelselmatig weg van mekaar af beweeg. So kommunikasie moet daar altyd deur wees, gesonde kommunikasie, maar soos ek tereg gesê het, in liefde, in respek, te alle tye, in waar dering. Ja. OK. Die tweede geheim is, né, hou die romanse lewendig. Ek praat nou met twee mense wat gaan trou, né, aan alle sekerheid weet hulle ook al reeds waarvan ek praat. Right, jy het waarskynlik al die uitdrukking gehoor, dit is die klein dingetjies wat tel. Elke vriendelike woord van waardering maak 'n verskil. Maar navorsing het ook getoon dat drukkies spanning kan verminder en dit bevorder selfs liefdevolle eenheid tussen man en vrou. Ek en my vrou gee mekaar dikwels 'n drukkie wanneer ons uiteengaan om aan aparte projekte in die huis te werk. Net so vir die interessantheid, is bietjie humoristies, maar eintlik is dit 'n ernstige saak. Ek het al gekom by huise en 'n mens moet nie so als dop hou nie. Maar hoe dit ook al sê, dan vat die man aan die vrou hier voor ons almal en sê net dankie my vrou. Dan sal die vrou nou sommer heeltemal anders reageer en sê, ai, wonder wat gaat nou met hom in. Jy is nie veronderstel om so te praat nie. Waardeer die drukkies, verstaan?
wat die man jou gee, jy mag dalk net met skok later uitvind, iemand anders waardeer die drukkies, al te vol. So, dis ook hierdie dinge, hierdie klein dingetjies, soms is daar spanning, soms is daar krisisse, soms is daar uitdagings, en net die drukkie, om net te sê, ons staan in solidariteit met mekaar, verstaan? Die drukkie los nie die probleem op nie, maar die drukkie bevestig, dat ons saam in die tuig is en saam in die stryd is en saam as 'n eenheid in die Here sal ons die uitdagings wat op ons pad kom, sal ons dit saam die hoof bied en so aan en aanpak. Hou in gedagte dat u en u lewe, u huweliksmaat, mede-erfgename van die genade van die lewe is. 1 Petrus 3 vers 7, dit is noodsaaklik om te verstaan hoe waardevol God elke menslike wese ag, en dit sluit u wederhelf in. God ag elke mens hoog, die spiritsdrinker, die tikverslaafde, wat ook al die persoon se probleem is. Waarom? Die individu is geskape na die beeld en die gelykenis van God. En dit beteken ten spyte van die feit dat ons vir hulle vies en kwaad is en nie saamstem met hulle se doen en late en die skade wat hulle ons aandoen nie, moet ons hulle nog steeds ook beskou as mense wat 'n plek het in die samelewing, en ons moet hulle gevolglik dan nog steeds die nodige eer en respek hê. Nou, net soos wat ons die verantwoordelikheid teenoor hulle, moet 'n man en 'n vrou die verantwoordelikheid ook hê om mekaar te alle tye te eer en te respekteer, verstaan? Geliefdes, ons is hier bijeen voor die aangesig van die Heilige God in hierdie vergadering om Gustav Benjamin Kloete en Annelina Johanna van Skalkwyk, né, in die Heilige Staat van die huwelik te verbind. In die tyd wat die Here van my kry het, het hy soveel tyd gehad om vir jou te kry, om aan my te dink. En daarom, my liefde vir jou, het begin as 'n sirkel, omdat 'n sirkel 'n begin het en nie 'n einde het. Dis hoekom ek vandag hier staan, om vir jou te kan verklaar wie en hoe en wat ek oor jou voel. Ek vat vir jou met alles, met my goedheid en my slegheid, met my swakpunte en my goeie punte, omdat ek jou lief het, en daarom gaan ek jou vir my res van my lewe waardeer, tot ewigheid. Ek, God het my nie net 'n man gestuur, maar ook 'n koning. Ek beloof jou, ek gaan jou onderdanig wees, ek gaan jou dien, ek gaan jou lief het, ek gaan jou respek. In sy woord verklaar hy dat hy vir ons 'n toekoms het, 'n verwagting, hoop, en nie hy onheil. So alle, ek verklaar sy woord vir ons. Aan die bruidegom, verklaar jy Gustav Benjamin Kloete, dat sover jy weet, daar regtens geen beletsel is teen jou voorgenome huwelik met Annelina Johanna van Skalkwyk hier teenwoordig nie, en dat jy almal hier teenwoordig roep om getuie te wees dat jy Gustav Benjamin Kloete vir Annelina Johanna van Skalkwyk tot jou wettige vrou neem. Wat is jou antwoord? Jy kan dit maar uitbasyn. Definitief ja. Amen. Kom ons gee hom 'n lekker hande klap. Voorgenome huwelik met Gustav Benjamin Kloete hier teenwoordig nie, en dat jy almal hier teenwoordig roep om jou getuie te wees dat jy Annelina Johanna van Skalkwyk vir Gustav Benjamin Kloete tot jou wettige man neem. Wat is jou antwoord? Ja. Kom ons gee vir haar 'n hande klap. Okay. Kom ons staan op die platte van ons voete en ons bid net saam. Vader, ons kom na u troon in die naam van Jesus Christus, Here, om hierdie pande, hierdie trouringe voor u te bring. Hemelse Vader, dit is 'n simbool van ewigheid.
En so weet ons die Here God van die leerskare het nie 'n begin of 'n einde nie, Here. Hemelse Vader, hierdie ringe, Here, is ook vandag, Hemelse Vader, tot herinnering van hierdie kwaliteitsbesluit wat hierdie twee jong mense neem, Here. Hemelse Vader, met hierdie verwisseling van ringe, Here, onderneem hulle eintlik om in lewensverlange verbintenis met mekaar te bly en te staan. En so wil ons bid, Here, dat U dan hierdie ringe sal kom seën, Here. Seën dit, Hemelse Vader. Seën dit vandag, want dis ook gedenkstene, Here. Seën dit, ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Met danksegging. Amen. U mag maar sit. Gustav, nee. As jy nou moet sit, dan moet jy dit weer nie. As nou staan, Anno, neem die ringe wat na haar vinger toe sal gaan. En sy neem die ring. Draai net na mekaar toe. Kyk mekaar aan hy prachtige potblauw brein oog. Dan sê jy die woorde. Annelina Johanna van Skalkwyk. Annelina Johanna van Skalkwyk. Hierdie ring gee ek aan jou. Hierdie ring gee ek aan jou. As die versekering en herinnering. As die versekering en herinnering. Dat ek jou vandag. Dat ek jou vandag. Tot my wettige vrou neem. Tot my wettige vrou neem. Sit dit in hy ringvinger, hou vas jy. Woestig. Volgende naweek is al gevangen in die schoen. Hij is hoe vast hem, leg hem op, maar dan moet je los. Hij had me nou aan hoe vast, nee. Leg hem zo'n beetje op voor die gehoor. Kom eens geef hulle lekker aan een klap, ook voor die cameraman. Jullie kant ook. Oké, kijk hem ook in zijn potblauw brein oor. Sê vir hom hierdie woorde. Gustav Benjamin Kloete. Gustav Benjamin Kloete. Hierdie ring. Gee ek aan jou. As bewys en herinnering. Dat ek jou vandag. Tot my wettige man neem. Stoot om deur en hou vas om. Ja. Maar nou my los jy, hou vas om. As jy leg hem op. Jy neem hem daar op, so, hou vas op. Kele lekker aan een klap, mense. En nou die oomblik. Jy kan hulle nog so aan een klap gee, hulle is nog nie getrouwd. Ek laat waag hulle nog so'n bietjie. Oké. Kyk mekaar in die oog, gee mekaar die rechterhand, of jylle kan albei, yes, jylle kan het so ook doen. Wat God saam gevoeg het, mag geen mens skei nie. Aangesien Gustav Benjamin Kloete en Annelina Johanna van Skalkwyk gesamentlik tot hierdie huwelik toegestem het, God in hierdie vergadering as getuies het, en onderling beloftes gemaak het en dit verklaar het deur die gee en die ontvangs van 'n ring en deur mekaar die regterhand van gemeenskaplikheid te gee, verklaar ek hulle nou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees as man en vrou. Ek verklaar dat Gustav Benjamin Kloete en Annelina Johanna van Skalkwyk hierteenwoordig regtens getroud is. Die bruidegom mag sy vrou 'n piksoentjie gee. Morris, vang tips. Gee hulle lekker.